Hierdie ou loer oor die heining en hy sien nou Sarkie aan die ander kant is hy bezig om 'n gat toe te gooi. Hy vra nou een Sarkie in die gat. Ek het net my goudvisie kom begrawe. Ek is rarig jammer om dit te hoor, antwoord hy. Maar hoekom so groot gat vir so klein visie? Terwyl sy die laatste grond so vastrap, sê sy. Dis seker omdat hy nog in die verdomde kat is.